some layers in this, by the way, and that is your minor 12 verse 1 to 3. Minor 12 verse 1 to 3, waar die volgende sê: Broers, op grond van die barmhartigheid van God, roep ek julle dus nou op om julle liggame as 'n lewende, heilige en aanneemlike offer vir God aan te bied. Dit is sinvolle godsdienst. Julle moet nie aan hierdie wêreld gelykvormig wees nie, maar verander word deur die vernuwing van julle denke, sodat julle goed kan onderskei wat die wil van God is, wat goed en aanneemlik en volmaak is. Deur die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, dat julle nie meer van jouself moet dink as wat jy behoort, maar dat jy jou gedagtes daarop moet instel om verstandig te wees volgens die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel. Want soos ons baie ledemate in een liggaam het, en nie al die ledemate dieselfde funksie vervul nie, net so is ons al, is ons baie een liggaam in Christus en individueel lede van God. Tot sover. Thomas More het gesê dat elke mens soos 'n mot wat 'n behoefte het om na lig toe te gaan, soos ons op soek. Ons harte word gedurig gekry na 'n reis waar ons beter kan sien. Maar hierdie reis verg 'n dieper verandering in ons lewens. En 'n persoon wat Jesus te doen het, sal altyd 'n storie vertel van 'n verandering wat in sy lewe plaasgevind het. Maar hierdie verandering kom baie keer groot en mysterieus voor. Dis nie iets waarop ek my vinger kan opsit en sê, dis wat dit gebeur het. Dis nie iets wat ek altyd verstaan, maar dis altyd ek weet iets het gebeur. En dit moet ons tans probeer of metamorfose. Nou, transformatie of meta is dit net iets wat my tot op vlak van self verbetering bring nie, maar my op 'n plek bring van ontwortering of 'n diepe verandering wat in my lewe plaasvind, sodat ek 'n mens kan wees wat God bedoel het. Wat ons allemaal sit met hierdie journey waarin ons is, waar ons gaan, waar ons ontwikkel, maar ons ontwikkel nie volgens dit wat ons moet veronderstel wees om uit te kom. En God wil hê dat ons op so 'n journey gaan saam met hom, dat ons op 'n plek kom waar ek met myself gekonfronteer word, om in myself te kyk en te besef dat daar 'n verandering moet plaasvind, sodat ek die lewe wat vir my bedoel is kan verstaan en kan leef. En dan laat ek dan 'n prentjie met metamorfose. En jylle weet, jylle ken die proef, jylle het in biologie proef, nee. Eers is, by mond is daar eindelijk, en hulle leef thuis in van die proef. Dan kom daar een afwerking, en vir hulle, die probleem is, soveel mense sit vastgevang
by die worms daar in die poel. Soveel mense slaande ag op die wurmselle wat hy saam met hom dra. En dis hoekom soveel mense gedeel in die bote uitry om te sê, ag, ek is maar tog net 'n wurmpie. En jy hele ouding wat jy die lewe af is die van 'n wurmpie. Maar in hierdie metamorfose siklus, waar hierdie wurm 'n wurm is, kom daar 'n plek in sy lewe waar hy 'n keuse moet maak, 'n biologiese keuse moet maak van sterf. Want hierdie wurm besef ook dat alhoewel hy self van 'n wurm is, het hy self van 'n skoenlapper. Maar om in die selle van 'n skoenlapper te laat werk in sy lewe, moet hy eers sterf. En dit is waar die probleem met die kerk vandag lê. Ons sterf nie. Ons sit maskers. Ons sit maskers op van godsdienst. Ons sit maskers op van enige sinheid. Ek het gister by die koue gepraat van enige sinheid. Ons sit maskers op van goed doen. Ons sit maskers op van liefde. Ons het nog nie geleer te sterf. En nie voordat ek sterf nie, sal ek nooit by die metaforiese lewensiklus uitkom om waarlike lewe te beleef in my lewe nie. En daarom is soveel mense in die siklus. Ek het gister met ek gepraat en ek het dit al met julle al gepraat en ons as mense word gebore in ritmes. En baie van ons hierdie ritmes bepaal die gang van my lewe. Ja, dit ons dan baie goed met ons eie ritme uitbou, maar daar's sekere faktore in my lewe wat ritmes vir waar ek by ingeskakel word. En hierdie ritme, siklusse wat ons daar sien, moet gebeur in my lewe sodat ek by die ware lewe uitkom. Onthou ek het oor die liefde. Liefde begin altyd by God. En om waar liefde weer uit te kom, moet ek weer sirkel gaan om weer by God uit te kom, liefde te verstaan. Maar nou sit ek by 'n wurm. Nie voordat die wurm 'n papie word, sodat ek kan sterf nie. Want daarvoor, om 'n papie te word, moet eers ek kom gespin word. En wat in daai kom gebeur, is 'n mysterie. Want in die kokon word daardie wurm 'n massa iets. En weet julle wat? Ons kom op baie keer in ons lewens by die massa iets as gevolg van die siklus van die lewe, die ding van die lewe, die dinge wat met ons gebeur, gemaak dat ons 'n massa iets is. En ons bly by die massa iets wat ons bestaan nie wat ons van en my lewe is met mekaar en so nie lekker nie. Kom Paulus en hy sê by daardie massa iets het 'n geheim plaas gevind. En ons praat baie oor die geheim ja in die tyd. En dis Christus in ons, want dis Christus in ons wat dieselfde moet aanwakker om 'n skoenlapper te word. Want sonder Christus se selle in my lewe kan ek nie 'n skoenlapper van volmaaktheid word om te vlieg vir God nie. God se gedagte oor my nou is om 'n skoenlapper te wees. Is nie om 'n wurm te wees of 'n papie te wees. Maar ons het die mentaliteit en die leefwyse van 'n wurm en 'n papie. En dan kan ons nie verstaan hoekom ons nie kan vlieg in die hoogtes in wat God vir ons bedoel het nie. Staan hier.
die proses van ontvorming is om in die wil van die Here te wees, om dan te skei. Dis wat Romeine 12 vers 2 sê. Hy sê, julle moet nie aan die wêreld gelyk word nie, want dit is maar die bouts en die papies. Maar vernuwe, dis wat bekering is. En dit is wat die Griekse woord is. Hy sê, bekeer jou, die Griekse woord, bekeer jou gedagtes, bekeer jou manier van dink, bekeer jou manier van beplan van hierdie lewe. Dan sal jy uitkom by die wil van God. En God nooi ons vandag om by hierdie geleentheid uit te kom, om werkbaar te onderskei wat die plan en die wil van God vir jou lewe en vir hierdie gemeente is. Want ons kan nie altyd dieselfde bly nie. Jy wat dieselfde bly gaan dood. En nie die regte dood sodat jy skoonmaak moet word nie. Dood sodat daar niks meer van jou oor is. Want jy wat in jouself sterf, maar jy moet in God sterf, sterf vir die nuwe skepping. Dis die verskil. Maar soveel mense sterf en jy sit in wakke in die kerk onder mense sterf in hulle self. Terwyl God aan jou roep te sterf in skepping. Anders gestel is om uit jou ego. Daar het 'n paartjie met 'n pers geplaas van die ergste ding in hierdie samelewing van vandag is die eie die selfgeregtigheid. En God kom en hy wil jou uittrek uit jou eie jouheid sodat jy getrek word na die lewe van God wat groter is as die lewe wat jy in leef. Hierdie proses is net die opklaring van pyn of die challenges van die lewe. Maar hierdie proses is eerder die metamorfose of die omhelsing van hoe God ons actually gaan maak. Ek het 'n geheim. Die geheim is, daar's iets groter waarvoor God vir jou en vir my gemaak het. Maar ek wil afsluit. Vraag is, hoe spin ek my koekoek? Op een bal wat die antwoord is van die iets groter wat vir jou van my maak. Heere, baie dankie dat jy ons hier gelos het in ons eie te doen nie. Wat ons eie te doen, Heere, sal ons nergens kom nie, sal ons niks beleef nie, sal niks in ons lewens sin maak nie. Maar U nooi ons vandag, elkeen, om verder aan te gaan in transformasie, metamorfose, om by die volmaakte gestalte in Christus uit te kom. Heere, wil ek vir elkeen bid vandag, Heere, dat U ons sal die hierdie proses gaan, al is dit deel van hierdie lewe, pyn, dinge waartoe ek moet gaan, maar dat ek sal omhels, omdat ek weet, ek as skoenlapper sal wees. Wil ek bid, Here, vandag, help ons in hierdie proses, help ons om te leef, help ons om in hierdie ritme van God in te kom, sodat ons hierdie lewe kan leef soos wat U bestem het. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.